dit en dat en wat of ook nog, episode 82. Die dinge gaan net aan, die lewe gaan aan. Ek is baie ongekrap eintlik oor dinge wat aan die gang is in die land. En hierdie ding van die DA is besig om my dwars in die krop te steek. Ek wil hê jy moet na hierdie foto kyk. En dan sien jy wat jy daar sien. En dit is een van die goed wat die WEF haat soos gif. En hulle wil niks weet van gesonde Christen gesinne nie. Niks. Dis hoekom hulle al hierdie kak uit met hierdie reenboog vlaggies en stront wat hulle aan mense gesigte indruk. En hulle hou aan daarmee. En nou kom hulle nou uit, nou wil hulle waai op skop oor daai Iraanse skepe wat in ons havens was. Wat is hulle probleem? Ons is Suid-Afrika, ons is deel van BRICS. Maar nee, hulle bly gat kry by die weste en hang aan die weste, dieselfde weste wat ons land opgedonder het. Dit is wat hulle aanhang. So as jy vir die DA stem, moet jy verstaan. Jy stem vir jou eie ondergang. Jy stem vir waardes wat geen gesonde Christen mens kan hê nie. Soos hierdie reenboog shit en dit. Hou dit in gedagte. Bly by die basics. Wanneer laas het jy 'n DA-leier gehoor om enigstens melding te maak van God en sy gebod? Enigstens. Dink daaroor. Dink. In elk geval. Ek wil nie met hulle verder speel nie. Ek kom by hierdie interessante ding af. Airy wheat Saratov kalash resembles Easter bread. Kalash is a type of white bread that since ancient times has been the main element in the meal for most celebrations in Russia. In the past, girls would sit on this kalash to test its quality. If prepared properly, it became somewhat elastic and would quickly spring back to the original form. Dit is 'n bloody mooi brood wat hulle bak. Kyk net daarso. Ek hou van dit. Ek is 'n ou wat lief is vir brood en brood bak en so. En dis 'n fenominale brood wat hulle hier het. Kyk hoe mooi is daai brood se tekstuur. Ek hou baie van daai tekstuur en dit kan net dink nou daai brood met 'n lekker dik plaasbotter en appelkoeskonfyt op hom. En hier wys sy hoe kan hy plat gedruk word. En dit was die toets vir die ding. Hulle druk hom so plat en dan los hulle hom om dit weer herstel. Dan is dit nou 'n goeie kalash. Dan kom ons by die pestilensie. The heart muscle never regenerates. Graphene hydroxides are like microscopic razor blades. Spike proteins are the cause of the variants. Changes in immune responses with a jab has zero to do with a virus that does not. Dink maar daaroor. Ek weet nou nie of jy gespyt is of nie gespyt is nie, maar die goed wat uitkom is lelik. Nou kom ons nou in die Donbass. En jy weet, daar is soveel stories wat gepraat word, en van laas jaar April maand af is die Russe al uit ammunisie en uit rivierpyle uit, en uit missiele uit, en uit wapens uit, en die fok weet uit wat alles uit. Maar 'n jaar later gaan hulle nog steeds aan. Hier is nou 'n opgradering op hierdie vlaamwerper van hulle. So 'n bose ding hierdie. As you know, the assault flamethrower tank of the Russian army, without exaggeration, instills wild horror in the Ukrainian Nazis, who openly report that it's impossible to hide, escape, or somehow protect themselves from its thermobaric charges. Sunshine is certain death. Now he's got new missiles. Hy kan nou 2 keer so ver skiet en hy baie meer plofkrag. En dit is maar net weer 'n ding. En nou is daai storie wat die ouens sou maak en sê ja, die Russe is so uit wapens uit, hulle begin oor daai T60 tanks terugbring. Wat die bliksems nie vir jou vertel nie, is daai T60's wat hulle nou terugbring, is almal gerefurbished met nuwe guns op. Hulle het nuwe guns op en hulle gebruik dit nie vir tankoorlog nie, hulle gebruik dit vir mobiele artillerie. So, mense moet net hulle facts reg kry. Dan kom ons by hierdie joke. Germany rules out any further weapons deliveries to Ukraine. The defense minister says Germany cannot give everything away to Ukraine as their military is beset by shortages of equipment. Ek dink hy skrik 'n bietjie laat wakker die ou bees. En dan nog, Germany has ruled out further arms supplies to Ukraine
Being the Minister of Defence, I can't give everything. We, like other countries, have a limited arsenal that needs to be replenished. Will take a lot of time and a lot of money. En soos dit op hierdie stadium nou vir my lyk, is dit 'n kwessie van dat die meeste van die westerse lande wat hulle self so ontwapen het, kan nie verwag om voor 2030 weer terug op spoed te wees nie. Nou hierdie is nou sommer net 'n interessante ou dingetjie om na te kyk. Daar word baie gepraat. Nou Alex van die Duran praat baie oor die Zelensky-kurs. Kyk hier, almal wat Kiev toe gegaan het om die ring te soen, hulle is almal weg. Al daai manne is gone. Samarin was die laaste, jongste een om te val. En dan kry jy hierdie kak uit Nieu-Seeland uit. Kan jy dit nou oor vertel? The Prime Minister of New Zealand cannot define a woman. Chris Hipkins, speaking at a press conference, was confused and unable to define a woman, answering in the end that everyone can define their own gender. Wat se kak is dit? Maar kyk, hy tolk sy gesig. Nog gender dinge. Ugandan president calls on Africa to save the world from homosexuality. Daai Uganda vat nou nie nonsens nie weer. En ek sien nou ons eie ou Juliusie, die cockroach in command. Hy reken ook nou, Uganda moet aangevat word omdat hulle teen die ouens diskrimineer. En dan kom ons by hierdie deel van nou van my Global Revolution goed. Republican Senator Ted Cruz. China has been waging war against us for 1,000 years. This is despite the fact that the United States itself has existed for 250 years. An excellent piece of American propaganda, just a lie, a mountain of accusations, and no evidence is needed. Maar ek dink hulle is besig om daai woorde van hom uit verband uit te trek. Hy sê hulle plan 1,000-year war. Maar in elk geval, maak nou nie saak nie. Feit van die saak bly, ons hier in Suid-Afrika moet net een ding verstaan. Die Weste wat ons vir soveel jare as 'n voorbeeld gehad het en wat ons gedink het, dit is die ultimate antwoord. Daai Weste is weg hoor. En hy is besig om nou in mekaar te donder teen 'n moerse spoed. En die Amerikaners kan niks aan doen nie. Die de-dollarization van die mark gaan Amerika vernietig. Dan kry ons nou hierdie, China's yuan replaces the dollar as the most traded currency in Russia. Cooperation with China has deepened as sanctions took effect. Kremlin urges conversion from toxic to friendly currencies. Die dollar is klaar, boys, en die Amerikaners kan niks aan dit doen nie. Niks! En dan kom ons by jou hierdie stukkie. China's loans to Africa worry the World Bank. Nou dit is natuurlik dat dit die World Bank gaan worry, want die World Bank is maar een van die instrumente van die WEF, waarmee hulle die ontwikkelende lande donders diep in die skuld hou en altyd en vir ewig mee afpers. En hierdie is baie interessant en moet kennis van geneem word. The process of normalizing the situation in the Middle East continues. More than a decade after the Syrian ambassador was expelled from Tunisia to protest the civil war, Tunisian President Kiir said ordered the foreign minister to appoint a new ambassador to Damascus. Maar die veranderinge wat besig om in die Midde-Ooste te gebeur, en dit gebeur heel vinnig. Dit gaan 'n doodskoot wees vir die Amerikaners. Die Amerikaners beter daai basisse van hulle oppak en na hulle huise toe vat. Want hulle gaan hulle gat sien daar in die Midde-Ooste. Met daai klomp Arabiere wat nou onderling onder mekaar vrede maak, gaan hulle almal soos een man hulle oog draai na daai klomp Amerikaanse basisse wat daar is. South Africa bans arms sales to Poland in support of Russian interest. To protect the interest of Russia, the South African government banned the sale of weapons to Poland. Nou ja, ek weet nou nie meer hoeveel wapens verkoop ons nog nie, maar ek het gehoor, daar is daar 'n redelik wapenhandel transaksie in die gang is. En dis reg, sny daai Pole af, daai Pole is mal. Hulle wil die volgende Oekraïne wees. En dan kom ons by hierdie joke. Astounding statement from the White House official talking head Karine Jean-Pierre. We are deeply concerned about the transition of Brazil and China to national currencies when conducting mutual settlements. This is a violation of the rights of our citizens who rely on a stable dollar exchange rate on the world market.
America will not allow other countries to dictate their terms to its mutual trade. We want to warn that the violation of the rights of ordinary Americans will not remain without consequences for these countries. What the fuck is that? Maar hulle dopie het geklap, man, hè? En dan weer ons eie, Lady Pandor. Asked by an American about China's involvement in South Africa, South African Foreign Minister Lady Pandor. China has fewer companies in South Africa than the United States of America. Nevertheless, they are very good friends. All we hope for is for United States and China to sort out their business. Goeie antwoord van haar af. Dan kom ons by hierdie van Marco Rubio, en hiervan moet jy maar kennis neem hoor. Brazil, which is the largest Western Hemisphere south of us, has reached a trade agreement with China under which they have decided to trade for now on their national currencies, bypassing the dollar. These countries are creating a parallel economy, totally independent of the United States. In just 5 years, we won't be able to dictate anything to anyone with sanctions, because by then, there will be so many countries trading with their own money, not the dollar, that we will simply not be able to sanction them all. En die liggies begin aangaan daar in die kakhuis, maar dis bietjie laat dink ek hoor. En die skokkende deel is, no possibility for the US to impose sanctions on other countries. What a shame. Die Amerikaners het daai sanksietool oorspeel en hierdie fucking DA wil ons nou klaar weer verduidelik, ja, ons sal die meisonde van die wêreld word en ons sal gesanksie word. Hulle moer man, hulle moer. En dan kom ons by hierdie. Turkish and Syrian deputy foreign ministers arrive at Russian foreign ministry for talks between Moscow, Tehran, Ankara and Damascus, aimed at normalizing Turkey-Syria ties. Luister mooi wat ek nou sê, as hierdie Turkye en Syria storie uitgesorteer is, met Iran en Saudi wat klaar uitgesorteer is, en Irak wat nie meer baie lus is vir die nonsens met die Amerikaners nie, is die Amerikaners klaar in die Midde-Ooste, en hulle gaan eider daar uittrek, of hulle gaan daar uitgebliksem word, dis wat gaan gebeur. En dan kom ons by hierdie enetjie, nog 'n pyltjie. Malaysian Prime Minister Ibrahim says there is no reason for countries to continue to depend on the US dollar. More countries ditching the US dollar faster than Zelensky lost Artemovsk, Bakhmut, Donetsk Republic. En dit is die waarheid. Die Amerikaners het die sanksie ding oorplei, hulle het vir te lank daarmee weggekom, en die absolute sinnelose punt bereik waar 80% van die wêreldse lande was onder sanksie. Hoe die fok het die Amerikaners nou gedink gaan daai kak uitwerk? Hulle het Joe Biden se operasie Boomerang het mooi gewerk. Toe hulle daai eerste gooi met die Russiese sanksies. Toe moes hulle geweet het hulle gaan daai ding terugkry. En nou begin daai ding byt. Hulle nou gedink die hele wêreld gaan nou net ophou bestaan, net omdat Amerika besluit het daar met sanksies teen 'n land wees. En dan kom ons by daai what a fuck moment. En hierdie is iets om jou te laat kots. En ek noem maar weer die DA met hulle reenboog vlaggies kak. Okay, who took the lid off the sample jar in the genetically confused, fucked up laboratory? Baie goeie vraag. Dit is die shit wat die DA sê, het 'n bestaansreg en ons moet dit almal tolerate. En hulle wil unisex toilette in die skole insit en al sulke kak. Kan jy nou dink, jou 8-jarige dogtertjie is in daai unisex toilet en dan kom hierdie fucking ding daar ingeloop. Wat gaan jy doen? Maar in elk geval, die wêreld het mal geword. En ek wil baie dankie sê vir die wat my ondersteun. As jy kyk onder in die video is daar 'n link na hoe jy die kanaal kan ondersteun. Ek sê dankie vir die mense wat dit doen. En gee my maar 'n like en 'n subscribe en share die ding. Dit is moeilik vir my, want ek vertel die stories wat die media nie eintlik wil vertel nie en wat die ouens nie eintlik wil hoor nie.
So my goed word maar redelik onderdruk, maar met julle hulp kom ek daarom ergens. Dankie vir julle ondersteuning.